Goeiemôre. Hoop dit gaan goed met u vanmôre. Nou ek is een van daai mense wat vasglo. Die teenwoordigheid van die Here. As ons in die teenwoordigheid van die Here is, verander ons en ons omstandighede. Nou ek is een van daai mense wat so vasglo aan dit dat sy teenwoordigheid verander ons omstandighede en ons ook. Nou, ons lees in 2 Samuel 6 vers 12, lees ons waar die ark, nou weet wil na Dawid wou die ark na Jerusalem toe vat en daar gebeur toe dinge en Dawid besluit toe hy gaan die ark in Obed-Edom se huis sit. En daar die ark gebly vir 3 maande. Maar wat toe gebeur, sê die woord, en die Here het Obed-Edom en sy huisgesin weet uitsonderlik geseën. Hulle was so geseën dat Dawid en die mense die nuus het na Dawid toe gegaan, sê hoor hierso, kyk wat gebeur het in sy huis, met sy huisgesin en sy omstandighede. Kyk net wat gebeur daar. Die teenwoordigheid van die Here seën hom. En ons kan dit sien met ons blote oë, kan ons sien wat gebeur as gevolg van die teenwoordigheid van die Here. Nou, ons as Nuwe Testament gelowiges, ons is in dieselfde situasie en hoeveel te meer is ons bevoorreg om die teenwoordigheid van Heilige Gees in ons lewens te hê. Nou, ek wil u aanmoedig, hierdie jaar, kom ons tree in die teenwoordigheid van die Here in. Maar nie net van dit bid, ag Here, seën ons vandag en ons is nou hierso in Jesus naam. Nee. Ek praat werklik. Kom ons tree in die troonkamer van ons Here, waar ons sy teenwoordigheid so kan ervaar, tasbaar kan ervaar. Want ek is een van daai mense wat glo in sy teenwoordigheid, waar ons tasbaar sy teenwoordigheid kan voel. Nie net verander ons nie, maar selfs ons omstandighede. Want dis in sy teenwoordigheid waar dinge verander. En niks kan dieselfde bly wanneer ons in sy teenwoordigheid ingekom het en weer uitgegaan het. Niks kan dieselfde bly nie. Nie eens ons nie. Dinge verander, maar so ook ons omstandighede. So ek moedig jou aan. Kom ons doen nie net huisgodsdiens of bid net en nee, kom ons soek die aangesig van die Here, sy teenwoordigheid, en mag ons so diep ingaan dat ons sy teenwoordigheid tasbaar ervaar. Met die wete, ons, met selfs ons omstandighede verander dan. Amen. Kom ons bid saam. Sê Here, ons kom hierdie jaar. En ons kom net om net te bid en dinge te vra en goed, maar Here, ons kom om U aangesig werklik te soek en U teenwoordigheid tasbaar te ervaar. En Here, help ons om dieper en dieper in te gaan. En ons bid dit in Jesus naam. Amen.